Dag, zijn vrienden en vriendinnen. Goed, ons het nou zo'n kwart koppie kookolie in ons potjie, een opgesnijde ui, en dan het ons 1 kilogram blokjes beesvleis, wat ons net alles saam verbrein, en we sal sien, ons het die vlamgaatjie onder, om lekker warm te krijgen. Dus we breien hem nou net lekker samen. Roer hem net met die deur. Goed, nou is het tijd voor ons zout. 5 ml sout tot 3 ml peper. Ek gebruik sommer grofgemaal. Jy kan nou fyn peper gebruik, enige peper waarvan jy hou. Roer hom dan net 'n bietjie in. Hier, hy begin nou lekker bruin raak in die onderkant. Dan paprika, so 3 ml, net minder as 'n teelepel. En dan basiliekruid, ook 3 ml. Ek skit hom maar so. Ek is maar net hier wat hy met mekaar trou. Nou is het tijd voor die woestersaus. So 1 eetlepel. Drie eetlepels sojasaus. Dit is een beetje moeiliker. Daar is hy. Jy kan ook sien hy dadelijk is bezig om hom donkerder te maak. En dan 750 ml beef aftreksel en dan 60 ml tomatie pas so. Daar is hy, en dan roer ons hom maar in en dan gaan ons hom deksel opzet en laat hy dan nou 'n bietjie lekker prut vir so 'n uur. Goed, na 'n uur lyk die ouetjie so, jy kan sien ek moet 'n bietjie vog bysit. Ek het toe so 'n koppie en 'n half water weer bygesit, warm water. So hou hom maar dop dat hy nie droog kook nie. Ek was 'n bietjie gedruk vir tyd, so ek het hom redelik vinnig gekook. As hy nou is ons in die filale stadium na so 1.5 uur, dan proe hom, ek gaan nog bietjie peper bysit en dan gaan 'n klein bietjie sout bysit. Dus ek sê ek glo altyd jy gooi later by, jy kan hom nie wegvat nie. En dan gaan ek so 4 eetlepels blaatjang bysit. Blaatjong van jou keuse, jy hou van 'n warm blaatjong, kan jy hom insit. Ek gaan bietjie die smaak warmer maak, maar dis jou keuse. Goed, en nou is hy reg. Ons kluitjies boos, hy saus is genoeg. En
nog so 'n bietjie water bygesit. Want jy wil maar 'n bietjie vog hê vir jou kruikies. Goed. In hierdie bakkie het ek nou 2 koppies bruismeel met 'n teelepeltjie sout. En dan gaan ek by hierdie voeg 1.5 koppie melk. En dan ga je hem nou aanmaak, dat die deegie so tussen een brooddeeg en een pannekoekdeeg is. Je moet hem kan skep en hy moet uit die lepel uit kan val. Die lekker van hierdie oukie bruismeel het klaar sy bakpoeier by. As jy nie het nie, kan jy ook maar gewone meel met bakpoeier gebruik. Dit is basis 1 teelepel bakpoeier per koppie, so jy gaan 2 koppies meel met 2 teelepels bakpoeier gebruik. Goed, ek het nou die ander halfte, 1.5 koppie melk bygesit. Jy kan nou sien die deegie waarvan ek praat. Hy is so tussen 'n brood en 'n pannekoekdeeg. Makkeliker kan jy hom nie maak. En dan gaan jy net 'n lepeltjie vat, 'n eetlepel. Ek hou van, nie van te groot stukke nie. As jy sien sulke eetlepel groot is, maak 'n lekker kluitjie. Hy werk ook altyd vir my lekkerder op 'n platboompot wat se bek bietjie wyeer is bo, dan kan jy meer in kry. En so gaan jy nou maar aan dat hy oral so 'n bietjie van die oukies kry. En na die tyd lyk hy so as hy ingepak is, dan kom sy deksel weer terug. En dan vat dit so 'n halfuur na 45 minute. Na so'n halfuur het hy mooi uitgereis en al wat ek nou doen, ek hou daarvan om die lepel te vat en om net so'n bietjie los van mekaar te maak waar die saus kan deurkom. En ook vir die skep is dit altyd makliker. Jy kry maar mense wat snaaks skep. Nou kan hy daarom sien waarom te skep as jy nie self skep nie. Goed mense, opskeptyd, en die lekkere is nou haal jy hom uit, jy sal sien die vleisie gaan sit so onder hom vas om het klaar. En dan kan jy heerlik jou vleisie boop sit. Jy kan nou jou groente op bysit, jy kan blokkies aardappels, blokkies wortel bysit, en 'n heerlike ete maak. Maar daar sy mense, wat wil jy meer hê? Heerlik, lekker, iets wat besig is om uit te sterf. Gaan doen dit, probeer dit en geniet dit.